goeie dag. In Psalm 119 lees ons: U woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. En ek vertrou dat soos wat ons saam luister na God se woord, jy met nuwe oë sal kan sien wie God is, wie jy is en hoe die lewe en die realiteit werklik is. Lees saam met my vandag se skrifgedeelte uit Johannes 15. Ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg, en elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra vir homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Dallas Willard skryf dat ons lewe bepaal word deur ons gedagtes. En die belangrikste hiervan is ons gedagtes oor wie God is. Vandag nooi ek jou om saam met my te reflekteer oor wie Jesus hier sê hy is. Die ware wynstok. Vroeg al in die Bybel word die metafoor van 'n wynstok gebruik om die volk Israel te beskryf. God roep vir Abraham en seën hom met die belofte dat uit sy nageslag, uit Israel, die redder, die Messias gebore word. Een wat 'n nuwe lewe saam met God sal inlei, wat alle gebrokenheid en sonde op hom sal neem en alles nuut sal maak. Nou die storie van Israel en God is natuurlik 'n storie van twee kante. Van God se toewyding, sy liefde en voorsiening aan een kant, en aan die ander kant die volk se wisselvallige toewyding, sy getrouheid, sy liefde en afvalligheid. Maar hulle storie is die storie van God se redding. Hulle dra die belofte van die Messias saam met hulle. Nou Jesus se woorde dat hy die ware wynstok is, kom herinner ons daaraan dat hy die een is van wie God gepraat het. Dat hy die een is waaruit alles ontstaan het, wat alles onderhou en lief het, en deur wie hy alles red en nuut maak. Jesus nooi ons om deel te hê aan God se storie, om nie net daarvan kennis te neem nie, maar om in hom te bly, om deel te hê daarin. En tog het ons ook die vryheid om 'n ander pad, 'n ander storie te kies, om my storie uit te leef in ander wynstokke. Ons storie gaan oor dit waarin ons die lewe soek, waarom ons lewe sentreer, en dikwels is dit waarna ons gedagtes keer op keer naartoe draai. Die definisie van 'n storie in kort is iemand wat iets wil hê en groot struikelblokke moet oorkom om dit te kry. Al die groot stories gaan uiteindelik hieroor. En het jy dalk 'n gevoel wat jou storie kan wees? Aan die een kant kan ons storie oor goeie dinge gaan. Om ons lewe te soek in die wynstokke van werk en verhoudings, dalk gemak, gesondheid. In sigself nie verkeerde dinge nie. Dis deel van die natuurlike behoeftes en begeertes van mens wees. Die soeke na koneksie, om diep verhoudings met ander te hê waar jy ander kan ken en geken kan word. Of jy soek na betekenis, om jou tyd en jou energie te stort in betekenisvolle houers. Of die storie kan gaan oor die soeke na sekuriteit en veiligheid. Maar as Jesus sê dat hy die ware wynstok is, dan word ek gekonfronteer met die realiteit dat ek my storie teen die verkeerde muur kan laat staan. Dat ons in wynstokke soek wat dit nie kan bied nie. En dit is dalk die oorsaak van soveel eensaamheid, van uitputting, uitbranding in ons en om ons. Iemand vertel onlangs hoe 'n mentor op 'n jong ouderdom vir hom gesê het: "Wees baie versigtig waarmee jy jou lewe toedraai, soos 'n kombers. Pas op dat jy nie daarin verstrengel raak nie." En hy vertel alhoewel hy dit gehoor het, jaag hy in die voortvarendheid van die jeug vol stoom aan agter sy eie ambisies. Hy sê, ek dink, ek het geweet wat ek nodig het om te leef. Ek weet waaroor my storie moet gaan. En hy kry dit, hy behaal dit uiteindelik. En hy voel steeds, maar die lewe kort iets.
is die kerkvader Augustinus wat gesê het, ons harte is rusteloos, tot ons rus in God vind. Nou, Jesus se uitnodiging aan ons, is om ons storie primêr aan hom te haak. Die storie wat God in Israel begin het, die storie van redding, kry sy volle betekenis in Jesus, want Jesus is die ware wynstok. Hy laat die hemel agter, hy lê alles af. Jesus kom woon tussen ons, hy sterf om ons daarvan te oortuig dat God ons liefhet. Hy nooi ons om met ons diepste begeertes en ook ons grootste seer en ons teleurstelling na hom toe te kom, om in hom en deur hom en tot hom te lewe. En nou dis hier waar die storie van Jesus anderste is. Dat ons nie God se guns of sy liefde of sy aanvaarding kan verdien deur wat ons doen nie. Dit is wat Jesus vir ons doen. En dan kom nooi hy ons om ja te sê. God dwing ons nie, maar hy nooi ons om op Jesus te vertrou dat hy is wie hy sê hy is en dat wanneer ons in hom bly, ons groot vrugte sal dra. Nou wanneer ons ingeënt is in Jesus, die ware wynstok, lei hy ons om met al die begeertes in ons lewe om te gaan, om vir hierdie ander wynstokke die regmatige plek in ons lewe te gee en dit te orden. Waar is jy vandag? In jou tyd van stilte, kom in kontak met Jesus se woorde, dat hy die ware wynstok is. En hoe sal dit vir jou wees om met hierdie realiteit te leef? En wat maak dit moeilik vir jou om Jesus te vertrou? Praat dan met Jesus daaroor, soos een vriend tot 'n ander. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons kom bly opsoek. Ook op die plekke waarna ons gaan en ons soeke op ons eie. En wat ons dikwels onsself en ander seer maak. Here, help ons om met ons totale menswees na U te draai en om U te vertrou met ons lewe. U is die ware wynstok en ons U lote. Amen.